Dink een van die goed wat die vyand ons van oor kom oortuig het, is dat as ons deur moeilike goed gaan, beteken dit God het ons hand gelos en is nie die moeite werd nie. Ek wil vir jou sê, as jy vandag in 'n moeilike plek is omdat jy in die Here volg, hou aan loop, want Psalm 23 sê al gaan ek deur, daar's 'n kant aan die ander kant wat lig het. Daar's 'n kant aan die ander kant wat lewe het. Hou net aan loop, moenie stop nie. Moenie terugdraai nie. En dis wat Paulus en Silas doen. Hulle is hier in die tronk en hoor wat hulle doen. Dit sê in omtrent middernag. Nou niks in die Bybel is per toeval nie. As Dr. Lukas hier vir ons sê dit was middernag, probeer hy aan ons wat die gehoor is kommunikeer, dis die donkerste tyd. Hy sê teen middernag het Paulus en Silas gebid en lofliedere tot eer van God gesing. Wat doen jy terwyl jy in die tronk is, pa? Paulus en Silas het die gewoontes wat hulle geleer het voor die tronk toegepas in die tronk. Jy sien, die voetspore wat jy in volg wanneer jy in moeilike oomblikke kom, dit is in daardie oomblikke wat dit wat jy voor die moeilike oomblikke gedoen het na vore kom.